Goeiemôre familie en ja, dit is weer so lekker om net saam met julle te kan kuier vanoggend en ek hoop jy is positief. Ek hoop jy het goeie tye saam met die Here. Ek praat met 'n klomp mense die week wat vir my sê Christo, vir die eerste keer gaan ek op 'n dieper level in my verhouding met die Here. En dit is so lekker om te hoor dat mense besig is om tyd te spandeer in God se woord, tyd te spandeer in sy teenwoordigheid. En ek wil ons regtig aanmoedig om hierdie geleentheid nie te laat verbygaan nie. Ons het 'n ideale geleentheid hier om so 'n bietjie dieper te delg in God se woord en in ons verhouding saam met die Here. Nou later gaan Niel vir ons 'n baie amazing boodskap bring. So ek wil hê jy moet sommer jou geloof sommer alreeds inspann tot dit en jou ore spits geestelik en jou oë geestelik oopmaak vir dit. Maar voor ons dit doen, wil ons net vir elkeen 'n dankie sê wat help met die helplift voedselpakkie gepakkery. Ons het hierdie week 100 pakkies weer gepak. Ons is bevoorreg om dit te kan doen. Ons sê vir elke persoon dankie dat julle ons gehelp kom pak het. En vir elke persoon wat finansiëel gee, wil ons regtig opreg baie dankie sê dat julle finansiëel bydra tot dit. Julle ons fondse is so bietjie uitgedun omdat ons 100 pakkies moes gepak het hierdie week. So as jy nog finansiëel kan bydra, sal ons dit verskriklik baie waardeer. Elke sent gaan na 'n kospakkie toe. Dit kom nie na die kerk toe vir enige rekeninge van die kerk nie. So as jy finansiëel nog kan bydra vir 'n kospakkie, sal ons dit ongelooflik baie waardeer. Julle kan dit sommer direk in die helplift rekening inbetaal. Julle kan die rekeningnommer nou sien hier op die skerm. So asseblief skryf vir meer. En weer eens dankie vir almal wat al reeds gegee het en wat kom help het. En as jy nog steeds betrokke wil raak, asseblief kontak ons. Ons het nog hande in finansies nodig. Dan is ek ook baie opgewonde om Woensdag aand se gebedsgeleentheid van 8:00 'n bietjie te bemark hier by ons. Komende Woensdag gaan ons dit so bietjie anders verpak, so bietjie anders doen. Ons gaan 'n ander fokuspunt neersit. Dorian Ringley van Johannesburg kuier saam met ons Woensdag aand en ons gaan 'n bietjie 'n praatjie rondom die ekonomie wat ons tans beleef en wat vir ons wag na die lockdown. Nou ons weet die president het aangekondig dat van donderdag af het ons 'n bietjie 'n verligting na 'n vlak 4 van die lockdown. So van ons besighede kan begin besigheid bedryf. Nou van ons gaan nog toe wees vir 'n hele ruk, vir 'n geruime ruk. So ons wil hierdie praatjie en ons wil graag vra hier van julle kant af. So ons wil julle aanmoedig asseblief Woensdag aand 8:00 kan jy op jou laptop inlog by ons YouTube kanaal. En julle sal sien daar's gesprekke wat gevoer kan word. Jy kan asseblief 'n paar vrae daar neersit vir ons en terwyl ons 'n gesprek het met Dorian sal ek die vrae optel en ek sal dit vir Dorian noem. En dis vir alle besigheidseienaars of salaristrekkers. As jy vrae het, as jy bekommernisse het, asseblief kom kuier saam met ons en na die tyd gaan ons sommer lekker saam bid. Julle ons kan praatjies hê, ons kan gesels, maar die woord van God sê vir ons bid gedurig saam, want dit is waar ons krag lê. Is nie net in planne maak nie julle, dis in gebed. So ons gaan 'n bietjie saam bid ook. So kom kuier lekker saam met ons. As jy vra het, asseblief kom skakel in op YouTube kanaal en los dit vir ons daar. Maar voor ons dit doen, kom ons bid lekker saam. Ag Here, dankie dat ons vanoggend saam kan kom om U naam groot te maak en U naam te verheerlik. Here, ons is so lief vir U. En Here, ons bid Here dat U in hierdie tyd ook vir ons sal help, Here, om meer en meer soos U te word, Jesus, om in gevoel te wees met U Gees. En Jesus, ek wil bid vanoggend dat U elke hart sal bemoedig en elke persoon wat vanoggend sit met vrees of angs of bekommernis of vra, Here, dat U Gees van vrede en vreugde ons harte sal vul. Dat U ons sal kom volmaak met U teenwoordigheid, Here. En ek wil bid, Here, soos dat ons net U lof nou besing, Here, dat ons saam met die engele U naam sal groot maak en dat, Here, ons weet U geniet dit wanneer ons dit doen. Ons loof en ons prys U naam. Amen. Breaks the power of sin and darkness. His love is mighty, so much stronger. The King of glory, the King of our kings. Who shakes the whole earth with holy thunder. Who leaves us breathless in wonder. The King of glory, the King of our kings. This is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place. That you would bear my cross. You lay down your life. That would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Who brings our chaos back into order?
sing for all you've done for me. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy, worthy, worthy. This is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place. That you would bear my cross. You lay down your life. That I would be set free. Oh, Jesus, I sing for what you've done for me. This is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place. That you would bear my cross. You lay down your life. That I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Ek roem U naam. Ek wil graag sing. Ek wil U eer. U hulde bring. Want daar is trouw en liefde by U. Ek roem U naam. Ek wil graag sing. Ek wil U eer. U hulde bring. Want daar is trouw en liefde by U. Ek wil voor U aanbid.
met my hele hart getuig van die groot ontferming, genade vir 'n sterwe. Ja, daar is geen einde aan die liefde nie. Daar is geen einde aan die liefde nie. Goeiemôre gemeente, Every Nation Parel. Man, dis vir my 'n voorreg om vanoggend saam met jou te kan wees. En ek moet eerlik wees, ek mis dit verskriklik om julle te kan sien. Ek wens ek kon net vanoggend weer voor 'n lewendige gehoor gesels. Mense wat reageer en lag vir grappies en reageer op dit wat ons deel. Want ek moet vir jou sê, hierdie video-opnames is besig om my geloof intens te toets. Paulus leer vir ons in Hebreërs 11 vers 1 dat geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons nie sien nie. En vanoggend staan ek stoksiel alleen op die sand en ek preek vir die dinge wat ek nie kan sien nie, asof hulle reeds hier is. Maar ek hoop dit gaan goed met jou, daar waar jy is. Ek hoop dat jy goeie tyd saam met jou gesin spandeer en dat jy hierdie tye wat ons saam spandeer so oor video op hierdie digitale platform bemoedigend vind. En dat dit jou geloof bou. So ek hoop dat jy vanoggend sal geniet, daar waar jy sit voor jou televisie of met jou foon of voor 'n skermpie, mag die gees van die Here regtig vanoggend saam met jou kom gesels terwyl ons bymekaar is. Alhoewel dit nie is soos wat ons dit graag sou wil hê nie, bly dit 'n voorreg om vanoggend in jou huis te kan wees. En voordat ek begin, vanoggend is dit seker nodig om die olifant uit die vertrek net aan te spreek. En dit is deur te sê dat hierdie is ongelukkig nie my agterplaas nie. Wat jy hierso sien is 'n klassieke geval van when life hands you lemon, make lemonade. Mense het my al baie dinge genoem in my lewe, maar 'n opportunis is die een waarvan ek die meeste hou. So toe ons hoor dat president Cyril Ramaphosa ons wil toesluit in die huis, sê ons is keen vir toesluit, maar ons is nie so keen vir binne in die huis nie. Het jy al ooit 4 seentjies binne in 'n huis besig gehou vir 4 weke? Nie so maklik nie. So ons het 'n paar ander plannetjies gemaak en ons is baie bevoorreg om 'n bietjie van die buitelewe te kan geniet en 'n bietjie van gesinstyd te kan geniet. En dit is glad nie waaroor my preek gaan vanoggend nie, maar ek besef ook dat ek nie kan aangaan sonder om net vir jou te sê hoekom ek staan waar ek staan nie. Voordat ons in die preek ingaan vanoggend, kom ons bid sommer net saam. Vra vir die Here vir sy seën. Vader, ons sê vir U dankie dat U saam met ons hier is vanoggend. Here, dankie vir U teenwoordigheid. Here, en al lyk ons byeenkomste anders, Here, en al kan ons nie by mekaar wees nie, weet ons, Here, dat U by ons is deur U Gees. En Vader, ek wil bid vanoggend daar waar ons in ons sitkamers of in ons studeerkamers of waar ook al ons is, Here, dat U teenwoordig sal wees. Here, dat U U woord sal oopmaak en dat U met ons sal kom gesels in die naam van Jesus. Amen. Ek lees in die week 'n interessante quote wat sê dat it's not the water around the ship that sinks the ship, it's the water inside. En die bottom line of die hart agter daardie dingetjie is maar net om te sê dat wat rondom ons gebeur is nie eintlik die probleem nie. Wat binne in ons gebeur is die probleem. Die krisis, die omstandighede rondom ons is nie noodwendig die probleem nie. Hoe dit ons tref is die probleem. En ons is huidigelik in krisis. Ons is huidigelik in 'n moeilike omstandighede as 'n land, as 'n ekonomie. En ek wil vanoggend 'n bietjie met jou gesels oor hoe reageer ek en jy tot die krisis rondom ons. Nou die eerste ding wat ons behoort vir mekaar te sê vanoggend is dat Jesus is teenwoordig in elke krisis. Jesus is by jou. God se teenwoordigheid is saam met jou. Hebreërs 13 vers 5 sê ek sal jou nooit begewe nie, ek sal jou nooit verlaat nie. Jy moet vanoggend weet dat God is by jou. Maak nie saak waardeur jy gaan nie. Maak nie saak hoe dit vanoggend vir jou voel nie. Dalk vind ek jou vanoggend lekker bemoedig, vol van geloof, opgewonde oor die lewe en jy moet weet dat in daai spasie is God by jou. Dalk vind ek jou vanoggend 'n bietjie te neergedruk, dalk vind ek jou vanoggend 'n bietjie onderdruk, dalk vind ek jou vanoggend op 'n plek waar jy bekommerd en besorgd is en dalk angs het en dalk vrees het, maar jy moet weet al vind ek jou daar, Jesus is by jou. God se teenwoordigheid is by ons in elke storm.
Iemand wat dit goed verstaan het, is ou Dawid. En hy skryf daarvan in Psalm 23 vers 4. Al gaan ek deur 'n dal van dood skaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is by my. Die Here is by jou. Die Here is teenwoordig in elke situasie. Die Here is teenwoordig in elke storm wat jy moontlik kan beleef. Hy maak nie noodwendig elke storm stil nie, maar hy is in elke storm. En die sleutel lê daarin, hoe reageer ek en jy tot storm? Ek wil vanoggend sommer so 3 verhale uit die Bybel uitvat en kyk hoe die manne in die woord van God gereageer het tot storm. Gereageer het tot moeilike tye. Gereageer het wanneer dinge nie uitgewerk het soos wat hulle gehoop het dit gaan nie. Gereageer het wanneer hulle omstandighede nie was soos wat hulle gedink het dit behoort te wees nie. En die eerste storie wat ek vir jou wil lees, is die verhaal van Johannes die Doper. Johannes die Doper was geroep om die weg voor te berei vir Jesus. Hy was ook die man wat die voorreg gehad het om Jesus Christus te doop in die Jordaanrivier. Hy was by in die oomblik toe Jesus onder die water ingegaan het, uitgekom het en 'n stem uit die hemel hoorbaar gesê het: "Hierdie is my geliefde seun in wie ek welbehaag het." Dis wie Johannes die Doper was. Maar hier in die tweede helfte van sy lewe gebeur dinge nie heeltemal soos wat hy gehoop het dit gaan nie. Sy omstandighede lyk nie heeltemal soos wat hy gedink het nie. En ek wil vir jou daai storie lees. Ons gaan hom optel hier in Matteus 11 vers 2 tot 6 sê. Johannes het in die tronk gehoor wat Christus alles gedoen het. So hier is die man wat geroep is om die weg voor te berei vir Jesus, om voor Jesus uit te stap en dinge gereed te kry vir sy bediening. En nou is Jesus se bediening besig om te laat waai. Nou is Jesus se bediening op sy hoogtepunt en Johannes moet daarvan hoor vanuit die tronk. Sy omstandighede is nie wat hy gedink het dit gaan wees nie. Dit is nie soos wat hy gehoop het dit sal uitdraai nie. So Johannes het in die tronk gehoor wat Christus alles gedoen het en het toe deur sy volgelinge 'n boodskap aan hom gestuur om hom te vra: "Is U die een wat sou kom of moet ons 'n ander een verwag?" Jesus antwoord hulle: "Gaan vertel vir Johannes wat julle hoor en wat julle sien. Blindes sien, lammes loop, malaatses word gereinig, dowes hoor, dooies word opgewek en aan armes word die evangelie verkondig. En gelukkig is elkeen wat nie aan my begin twyfel nie." Jy sien een van die redelike natuurlike reaksies op storm. Een van die natuurlike reaksies op moeilike tye is ek begin twyfel. Here, is U hier? Here, gee U om. Here, is U by my? Here, is U nog daar? En dit is een van die reaksies wat Johannes gehad het. En Jesus sê vir hom, weet jy, gaan vertel vir hom, gaan getuig vir hom, laat hy hoor waarmee ons besig is. En dan sê hy vir hom, geseënd is die een wat nie begin twyfel nie. Want alhoewel twyfel 'n redelike natuurlike reaksie is in krisis, is dit nie noodwendig die beste een nie. En Jesus sê, geseënd is die een wat nie begin twyfel nie. 'n Tweede reaksie op storm wat ons so dikwels teekom, is 'n reaksie van angs, is 'n reaksie van vrees en is 'n reaksie van spanning. En die storie wat ek wil gebruik om dit vanoggend vir jou uit die woord van God te kan illustreer, is die storie van Jesus en sy disippels op die skuitjie toe daar 'n storm losgebars het. Kom ons lees hom daar in Markus 4 van vers 35 af. In Markus 4 van vers 35 af lees ons: "Laat daardie middag sê Jesus en sy disippels: Kom ons vaar oorkant toe." Hulle het toe die mense wat daar was, daar laat bly en hom saamgeneem in die skuit waarin hy gesit het. Daar was ook nog ander skuite by. Skielik het daar 'n groot storm losgebars en die golwe het in die skuit geslaan totdat die skuit al begin vol word het. Jesus het op die bank in die agtersteewe gelê en slaap. En dit was vir my baie interessant want ek het nie noodwendig geweet 'n boot het 'n agtersteewe nie. Hulle maak hom toe wakker en sê vir hom: "Meneer, gee U dan nie om dat ons vergaan nie?" Toe staan hy op, bestraf die wind en sê vir die see: "Hou op. Bedaar." Die wind het gaan lê en daar het 'n groot stilte gekom. Toe sê hy vir hulle: "Waarom is julle bang? Het julle dan nie geloof nie?" En daai is 'n besonderse reaksie van Jesus af. Hoekom is jy bang? Hoekom is jy bang? Het jy dan nie geloof nie? Ek het vir jou gesê, kom ons gaan na die oorkant toe. Dit was my woord. Het jy dit nie geglo nie?
Hoekom dink jy nou ons sal nie aan die ander kant uitkom nie? Hoekom dink jy nou ons gaan vergaan? Ek het dan vir jou gesê, ons is op pad na die oorkant toe en dit is waar ons sal uitkom. So ons sien duidelik dat in die hart van Jesus is dit duidelik dat vrees is ook nie die regte reaksie op krisis nie. Vrees is ook nie die beste reaksie wanneer dinge nie uitwerk soos ons gehoop het dit gaan nie. Maar vrees is ook een van daai menslike reaksies op krisis en op moeilike tye. Die laaste storie wat ek vir jou wil lees, is 'n storie in Handelinge 16 en dis 'n beautiful reaksie op moeilike omstandighede. Dis 'n beautiful reaksie op wanneer dinge nie gaan soos wat ek en jy gehoop het dit gaan nie. Hierdie storie gaan oor Paulus op een van sy sendingreise en is baie interessant. As jy hoofstuk 16 begin lees, dan sien jy dat hulle beweeg van stad na stad, van streek tot streek, van dorp tot dorp en vir 2 spesifieke gevalle wou hulle in 'n area bedien. Wou hulle in 'n area inbeweeg om die evangelie te deel en die koninkryk van God daar te vestig en die Heilige Gees het hulle verhinder om dit te doen. Die vertaling sê daar en die Gees van Jesus het hulle verhinder om in hierdie streek of in hierdie stad in te gaan. So hier is hierdie manne op hierdie sending uitreik en die Gees van God verhinder hulle om in te gaan. So hulle hang so half 'n bietjie rond, wonder 'n bietjie wat is volgende en Paulus kry skielik 'n visioen. Skielik kry hy 'n prentjie van die Here af. Dis 'n prentjie van 'n man van Macedonië wat sê kom oor na Macedonië toe om ons te kom help. Die manne bid bietjie saam daaroor en hulle is dit eens dat dit 'n visie en 'n woord van die Here is en hulle besluit om op te pak en Macedonië toe te gaan. En ons tel die storie op in Handelinge 16 daarvan vers 16 af. En hier is wat gebeur toe hulle in Macedonië is. Terwyl ons eendag na die bidplek toe op pad was, het ons 'n slavin teëgekom in wie daar 'n waarsêersgees was. Deur waarsêery het sy vir haar eienaars baie geld verdien. Sy het agter Paulus en ons aangehardloop en aanhoudend geskree: "Hierdie mense is dienaars van God, die Allerhoogste. Hulle vertel vir julle hoe julle gered kan word." Sy het dit baie dae na mekaar gedoen totdat Paulus dit nie langer kon uithou nie. Hy het omgedraai en vir haar gesê: "Ek beveel jou in die naam van Jesus, gaan uit daaruit." Die gees het op daardie selfde oomblik uit haar uitgegaan. Toe haar eienaars sien dat sy nie meer geld vir hulle kan inbring nie, het hulle vir Paulus en Silas gegryp en hulle na die owerhede toe op die stadsplein gesleep. Hulle het hulle voor die stadsbestuur gebring en gesê: "Hierdie mense is Jode wat moeilikheid maak in ons stad. Hulle wil vir ons gebruike leer wat ons as Romeine nie kan aanvaar of navolg nie." Die skare het ook teen hulle gekant geraak. Die stadsbestuur het toe hulle klere van hulle laat afskeer en beveel dat hulle lyfstraf moet kry. Is jy nie dankbaar ons leef in 'n moderne era en in 'n moderne manier van regwysing en in 'n moderne manier van wetstoepassing nie? Dit sal maar regtig sleg wees as 'n speedkop jou aftrek en jou klere kaal uittrek en jou lyfstraf gee omdat jy te vinnig gery het. Meen sleg as wat dit is, ek wil ook dan nou nie kaal voor 'n speedkop staan nie. Maar dis wat met Paulus hulle gebeur hierso. Hulle word gedaag voor hierdie hof, hulle word gedaag voor die stadsbestuur. Die mense is gekant teen hulle en die uitspraak is: skeur hulle klere af, gee hulle lyfstraf, sluit hulle toe. Kom ons lees die storie verder. Nadat hulle baie geslaan is hulle in die tronk gegooi en die bewaarder het opdrag gekry om hulle streng te bewaak. Op hierdie bevel het hy hulle in die binneste sel opgesluit en hulle voete in die houtblok vasgeklem. Teen middernag was Paulus en Silas besig om te bid en tot lof van God te sing. Die ander gevangenes het na hulle geluister. Skielik kom daar 'n groot aardbewing wat die fondamente van die tronk geskud het. Al die deure van die tronk het onmiddellik oopgegaan en al die gevangenes se boeye het losgeraak. Jy sien, Paulus en Silas sit in 'n baie moeilike situasie. Paulus en Silas face 'n storm hier. Hulle is nou net kaal uitgetrek voor baie mense. Hulle het baie pakslaag gekry. Hulle is baie geslaan. Toe word hulle toegesluit in die tronk, in die middelste sel, nie eers 'n ou venstertjie nie. Hulle hande en hulle voete word vasgeklem in 'n houtblok en wat besluit daai manne? Kom, ons maak die naam van die Here net 'n bietjie groot. Kom ons sing tot lof van die Here. Kom ons aanbid, kom ons prys net 'n bietjie sy naam. Kan jy sien hoe reageer hierdie manne op storm in hulle lewens? Vasgeklem in houtblokke, sit en aanbid hulle die Here. Hulle reageer op die feit dat hulle weet dat terwyl ek in storm is Jesus by my.
Terwyl ek moeilike omstandighede deurgaan, is Jesus by my en hulle reageer op sy teenwoordigheid. Begin sy naam groot maak, begin hom te aanbid, begin vir hom dankie sê en die fondamente van daai tronk skud. Die deure swaai oop, die boeye val af. Want wanneer ek en jy die teenwoordigheid van God begin herken binne in ons omstandighede, die teenwoordigheid van God begin herken en daarop begin reageer binne in ons storm, dan beweeg die Here. Dan begin hy iets te doen aan die saak en dan begin ons hom raak sien binne in ons situasie. So wanneer jy deur moeilike goed gaan, moenie twyfel nie, moenie bang wees nie, moenie vrees nie. Behou jou geloof en soek 'n stil plekkie en gaan loof die Here vir wie hy is. Gaan prys net 'n bietjie sy naam. Dit laat my dink aan die Ou Testamentiese verhaal van koning Josafat wat 'n groot weermag moes aanvat. En Israel was nie die ouens wat sou wen daar nie. Israel was in 'n moeilike situasie en die profete kry 'n woord wat sê stuur die manne wat aanbid voor. Sit die manne wat aanbid en die Here prys heel voor in die linie en die Here bring daai dag vir hulle die oorwinning omdat hulle bereid was om die naam van God groot te maak te midde van moeilike omstandighede. En as daar iemand is, as daar een nou is wat aanbidding in moeilike omstandighede verstaan het, dan is dit Dawid. En ek wil vanoggend se preek afsluit met Psalm 23. Ek sommer vir jou wil lees. En ek weet Psalm 23 is so bekend dat hy amper oor ons koppe gaan, maar ek wil vanoggend vir jou vra, luister 'n bietjie met nuwe ore na Psalm 23 en laat toe dat dit in jou gees kom resoneer. Laat toe dat God vanoggend met jou kom praat vanuit sy woord. Psalm 23 is 'n psalm van Dawid. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit, terwyl my teenstanders moet toe kyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en U liefde sal my lewe lank by my bly en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Dawid sê hierso, die Here is my herder. Die Here is die een wat my lei. Die Here is die een wat ek volg. En hy is goed vir my. Daar is niks wat ek kort kom nie. Solank as wat ek aanhou luister na daai stem en aanhou agter hom aanstap, solank is daar vir my voorsiening. Daar's waters, daar's weivelde, daar's alles wat ek nodig het. En hy sê en al gebeur dit, miskien dat ek deur moeilike tye gaan. Al gebeur dit miskien dat ek deur 'n donker diepte gaan, dan sal ek nog steeds nie bang wees nie, want hy is by my. In sy hande is ek veilig. En dan sê hy die Here berei 'n feesmaal tafel vir my voor terwyl my teenstanders moet toe kyk. Jy sien, terwyl ek en jy deur 'n moeilike tyd stap, terwyl ek en jy dalk uitgedaag is in ons finansies of uitgedaag is in ons persoonlike verhoudings, of terwyl dit dalk moeilik is om in dieselfde huis met jou gesin vasgekeer te wees vir 6 weke lank. Ons face dalk uitdagings, maar ons moet weet dat te midde van dit berei die Here 'n feesmaal tafel voor. En die vraag wat ek en jy vandag behoort te vra is, hoe stap ek in? Hoe stap ek in by die huis van die Here? Hoe stap ek in en hoe gaan sit ek by hierdie tafel? Hoe gaan sit ek by hierdie tafel van God se voorsiening? Hoe gaan sit ek by hierdie tafel van God se vreugde? En die antwoord is ook in Psalm. Psalm 100 vers 4 leer vir ons, hoe stap ek in? Hoe beweeg ek in die teenwoordigheid van die Here in? En hoe gaan sit ek by hierdie tafel wat hy vir my voorberei het? Psalm 100 vers 4 sê, gaan sy poorte binne met dankliedere en sy tempel met lofsange. Dank hom, prys sy naam. Familie, vriende, ek wil jou net so uitnooi om in hierdie tyd God se naam te prys. Gaan sit 'n bietjie rustig iewers, sit 'n liedjie vir jou aan, sit in jou studeerkamer en bedink die goedheid van die Here. Besing die goedheid van die Here. Wees 'n bietjie dankbaar. Gaan sit en gaan dink, Here, waarvoor kan ek vandag vir U net dankie sê? Vir U voorsiening, vir die feit dat U hier is. Here, waarvoor kan ek U naam net kom groot maak? En gaan soek die goedheid van die Here op. Want wanneer ek en jy die naam van die Here groot maak, dan stap ons in sy teenwoordigheid in. Wanneer ek en jy na hom toe kom met dankliedere en offer van aanbidding, dan stap ons sy teenwoordigheid binne. En binne in sy teenwoordigheid,
Wat sal ons daar kry? Ons sal 'n tafel kry wat hy voorberei het met sy goedheid, met sy voorsiening. Ek is mal oor die laaste versie van Psalm 23, daai laaste een, vers 6. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe en ek sal in die huis van die Here bly tot 'n lengte van dae. Hier wil ek bly want hier is waar dit goed is. So ek wil jou uitnooi. Kom join my hier by die tafel. Kom join my in die teenwoordigheid van die Here. Laat die twyfel en die vrees en die angs en al die dinge wat so rondgaan 'n bietjie agter. Kom aan bid bietjie saam met my. Die Here en kom sit. Kom sit, ons eet. Die Here het vir ons voorberei. Hierdie kan of die slegste tyd van jou lewe wees of dit kan die beste tyd van jou lewe wees. En hoe jy die teenwoordigheid van God in jou storm celebrate. Hoe jy die teenwoordigheid van God in jou storm raak sien en daarop reageer, maak al die verskil. Kom ons loop sy naam. Kom ons lig ons hande op. Ek hou van daai gedeelte waar Paulus en Silas in die tronk sit en dit sê daar dat hulle hande en hulle voete was vasgeklem in die houtblok, maar hulle het nog steeds die naam van die Here geprys en sy naam groot gemaak. Partykeer as jy so in 'n kerk van agteraf kyk en lyk dit die mense se hande en voete is daar nog steeds in die houtblok vasgeklem. Onthou dat toe ons begin aanbid het, toe het die houtblok losgekom. Toe ons begin aanbid het, toe skiet die deure oop, toe skiet die boeye oop en nou is die hande lekker los. So wat ek jou wil uitnooi is lig jou hande 'n bietjie op voor die Here. Kom lig jou hande voor die Here en kom sê vir hom dankie vir wie hy is. Eer hom, loop sy naam. Jy sal verbaas wees wat hy doen te midde van jou storm. Jy sal skrik vir hoe lekker dit is by die tafel van sy voorsiening. Die Here is goed en ek hoop dat hierdie woord jou vanoggend bemoedig om by hom te kom sit en sy goedheid te beleef en sy naam groot te maak. Ek seën jou vanoggend en onthou een ding. Onthou net een ding. Ek kan nie namens jou reageer op God se teenwoordigheid in jou storm nie. Net jy kan reageer op God se teenwoordigheid in jou storm. So kom ons kry 'n Paulus reaksie. Kom ons kry 'n Silas reaksie. Kom ons eer die naam van die Here en aanbid hom deur ons storm. En aanbid hom deur ons seisoen, tot die seisoen draai, tot die seisoen word wat hy vir ons in beplanning het. Dankie julle. Dankie dat jy saam geluister het. Man, ek het myself nou sommer opgewonde gepreek. Ek dink ek gaan hierdie kamera afsit en omdraai en bietjie vir die see kyk en net die naam van die Here groot maak want hy is my God. Hy is goed vir my. Hy is my herder. Ek volg hom en ek sal niks kort nie. Kom ons bid. Vader, baie dankie vir u goedheid en vir u liefde. Vader, baie dankie dat u teenwoordigheid nie in kwarantyne is nie. Dankie dat u teenwoordigheid nie van ons af onttrek het nie. Heilige Gees, dankie dat u nie beperk is deur enigiets nie, maar dat u saam met ons is. Here, en ek wil bid dat in hierdie week, soos wat ons ingaan en u naam groot maak, dat ons u tasbaar sal beleef. Here, dat ons Paulus en Silas oomblikke sal beleef. Here, van tronkdeure wat oop spat en boeye wat losbreek, Here, soos wat u teenwoordigheid die fondamente skud van ons lewens. Ons eer u, ons loof u, ons prys u. U is net goed. Daar is niemand soos u nie en ons wil u volg en in u huis bly tot in lengte van dae. Seën ons met u genade en ons prys u net vir wie u is, want daar is niemand soos u nie. In Jesus naam. Amen. Dankie Niel, dit was amazing. Ons glo dit vir jou iets beteken en dat dit vir jou stig en bemoedig en dat jy sommer net geloof gee vir hierdie volgende week en vir dit wat vir ons voorlê. Paas en maas, ons wil julle aanmoedig om les 5 van die Persevere Stay Strong boekie te doen nou. Daar's 'n paar vrae, daar's 'n paar skriffies wat julle kan bespreek. So bespreek dit verder in jou huisgesinne en onthou Woensdag aand gaan ons 'n ekonomiese gesprek hê saam met Dorian Ringley. 8uur op ons YouTube kanaal, so ons sal graag vir julle daarso wil sien. Berei so 1 of 2 vragies voor en dan kyk ons lekker saam Woensdag aand 8uur.